Cindy? Okay. Good morning, everyone. I see that as we are progressing with the lesson online, that maybe some people will still be joining us, so that's fantastic. But for those of you who have already joined, it's Sabbath School lesson time. It's lesson 8, and from Kunrat and my side, we'd like to say welcome. But we would definitely like to start with a word of prayer. So if you could just join us, close your eyes, bow your heads, and we'll just open with a word of prayer. Our gracious Lord, thank you very much that we have this beautiful, blessed Sabbath day. Thank you that we can get together, even though it is under unusual circumstances, Father. We are still thankful that we have this opportunity. We ask that as we study this lesson, that you will be in our midst and that we can truly see the wonder of your creation. Is my prayer in Jesus' name. Amen. Lesson study number 8. Wow. If you haven't had a chance to be keeping up with the lesson, then I can almost say today is a new beginning. So that's fine. You'll catch up very quickly. The lesson for the quarter has been about how to interpret the Bible, and where's the best place to start in understanding the Bible is right at the beginning. So the lesson title is Creation, Genesis as Foundation. And if you have a lesson book or you've been doing it online, you'll see that it is a 2-part lesson. So keep some of the ideas that you're hearing today, and then it will continue into next week as well. The memory text, if you would like to turn in your Bibles or if you've got it in front of you in your lesson book, is from John 1. I'm going to read John 1 verses 1 through to 4. In the beginning was the Word. The Word was with God, and the Word was God. He was in the beginning with God. All things were made through him, and without him nothing was made that was made. In him was life, and the life was the light of men. So in this verse, there's already some words that are repeated, which seems a bit strange. If you say that nothing was made that was made, previously in some of the lessons, it came through that in biblical writing, if something is repeated, it really shows how important it was. And it's just a link with what some of the previous lessons were all about. So it's not strange that it's repeated. It has a purpose. So if one looks at the book of Genesis, Genesis is a long book in the Bible. And as you look at what the lesson says, what does it all entail? And it's truly a mass of history. Well, let's just start. Firstly, it's creating the world. And in creating the world, God also put in place the Sabbath. There is the plan of redemption that's already right there in the beginning of Genesis. You have the story of the flood. You have the story of Babel and the dispersal of languages and people. There's the chronology from creation through to Abram, and there's just so many stories in Genesis. It's truly a fascinating and wonderful book to read again. And Genesis then ends just before the birth of Moses. So you've got the whole story of Joseph and all those others. So it's really an excellent place to begin a story. But if you think of, and I know that a lot of you will know the movie The Sound of Music. What is one of the popular songs in The Sound of Music? Let's start at the very beginning.
a very good place to start. So I think that's why it's so fantastic that Genesis, being the beginning book, is a very good place to start. If someone said to you, once upon a time, or eendag, lang gelede, I think you'll start thinking about a fairy tale. However, if you read Genesis 1 verse 1, in the beginning, it's not a fairy tale. It's not some made-up story. It's the truth. In the beginning, God created the heavens and the earth. An absolute truth which we can hold on to. In the lesson it says, the Bible opens with the most sublime and profound words. Sublime and profound is maybe not words we use every day. So for a moment, I'd like you to think of some synonyms to sublime and profound. Words that have the same meaning. And I want to show you a facility which we call share on the Teams, and then you will see some synonyms that are found for sublime and profound. I trust that you can, those of you who do have viewing, that you can see the word sublime. And what are some synonyms? Awe-inspiring, magnificent, uplifting, or profound, reflective, weighty, insightful. Quite amazing synonyms for how the Bible opens. It is awe-inspiring, magnificent, uplifting, and reflective, weighty, insightful. That's quite amazing. I'm just needing to go out of my share screen, so give me a moment. I'm hoping you can see me again and that you don't just see my screen. Cindy, daar waar jy die share screen gedoen het, al wat jy doen is jy klik net weer op om en dan sal hy die stop sharing, jy sal sien daar staan stop sharing. Daar sê dankie Konrad. Okay, super. Right, so if the Bible opens with such magnificent and weighty words, then it answers so many philosophical questions. Who are we? Where do we come from? Why are we here? Those are questions that in society gets asked, and the Bible gives us those answers. We are here because we were created by an amazing God. We are here, we have a purpose. And if you want to fast forward and see book of Revelation, where are we going to? It's not just that we are here by accident or by chance. We were created for a purpose, and it's not just an evolution. It's not something that just, yes, that just somewhere is. I'd like to take you to think a bit about maths. Now, I know maths is maybe not everyone's favorite topic, and if you're still in school, then you're going to think, oh no, but just bear with me for a moment. There is a portion in the lesson where it says that we also were created by God at an absolute point in time. Now, numbers have, not the book numbers, but the actual numbers have something that's called an absolute number.
I'm going to share with you again what it looks like, as well as another type of symbol. So we're going back to share, and let's see if it's working. The two straight lines around the -5 or +5. So it's these straight lines. That means absolute. And it doesn't matter what is in the middle. Like in this case, 5 -5 +5. It actually just means 5. So it's this absolute thing. And what we're trying to, what the lesson I think is trying to explain there is that we know there is a beginning. There is a particular point in time where people exist. And just for a moment, look at this symbol right at the bottom. I'll come back to that symbol just now, but I just want to go out of the share function again. Okay, we should be back. What I was trying to show was this absolute, okay? But the thinking here is if we start at an absolute point, there is a cycle that then is created. We have a beginning point. There is a cycle of a day. There is a cycle of a month. There's a cycle of a year. And when we continue in the lesson, we're going to see why does a cycle of a week, where does that come in? And Kunrat will have that opportunity to explain it. If one considers what is God, does he have an absolute time? No. That is where that other symbol came in, the symbol of infinity. God does not have a beginning time. He does not have an ending time. It is just an infinite God and an infinite existence. So while we have an absolute, and he will give us an infinite if we accept his Son, but for now, we're just looking at creation and its absolutes. I wanted to explain to you cardinal and ordinal numbers, but I think I'll just give that a skip. What I would like you to just to consider is Hebrews 1 verses 1 and 2. They link up with John 1 verses 1 through to 4, which was the memory verse, as well as Genesis. And it shows you that in the creation process, Jesus was the active agent. And it's just, some people think that in the Old Testament, you only have God. And in the New Testament, you start seeing Jesus and the Holy Spirit. While actually, all three were there from the beginning, and it's part of this infinite cycle. If you consider now for a moment, in today's society, people are talking about not creation week as something literal, but as non-literal and broad extended periods of time, and it simply is not true. The way that Genesis explains, it was evening and it was morning the first day, and it was evening and morning the second day. It is literal 24 hours. And this is actually where the sequence of when Sabbath comes into the week was created. There was day 1 in its first, it was the first day. Then there's day 2, second. Day 3,
third. And this is where the difference between a cardinal number and an ordinal number comes in. But by the time you get to day 7, in its 7th place, the sequence is set. There is no sense where evolutionists come and say that it is large, extended periods of time. It's more difficult almost to believe in evolution than what it is to believe what God is saying, and that the day, or the Hebrew word yom, is a 24-hour period, and it is a sequence, and it is a sequence that we are very grateful for. The thoughts that you would want to take time and have it in very, very long patches would actually then mean, even by the time you get to Sabbath, would be a very long extended period of time. And these things just simply don't make sense. And as you study more, I trust and believe that the words that you read, you will believe as true. And as Kunrad is going to be taking over and looking at more specifically Sabbath in creation, and then with the rest of the week, just consider we have an awesome God. And the beginning of the Bible is profound and sublime, and we can truly trust it. So I'm going to hand over to Kunrad, and I see people have been writing things on the side. Sorry, I haven't been able to pay attention. I'm not sure if there were any questions, but for now, as I said, we're a bit more of a presentation than a facilitation, and that as we go ahead, that we will be improving on this. So Kunrad, I trust that you're there and ready to take over. Hi Cindy, dankie. Ja, Cindy, daar was nie vrae gewees nie, daar was maar net so 'n bietjie kommentaar gewees. David het maar net daar genoem, die van julle wat die chat gesien het daar, God was there before the beginning, en dan Hebreërs 1 vers 2 wat David ons tereg daarop wys, Christ is the agent of creation. So ons weet dat God en sy seun was definitief van die begin af teenwoordig. En dankie Cindy vir daai eerste gedeelte van die les, en dankie vir almal wat nou bietjie laat ingekom het. Glo elkeen van julle gaan 'n seën ontvang soos ons deur die les verder beweeg. En julle is welkom om die vrae daar te vra. Cindy sal dophou. As iemand 'n vraag het, tik dit asseblief net in die chat gedeelte, en Cindy sal my net op die geleenthede net stop, en ons kan kyk na die vrae, en is julle selfs welkom om deel te neem, sodra ons julle dan toelaat, en die vraag dan self direk vra as julle wou. Julle is enige tyd welkom. Ja, die gedeelte wat Cindy nou aangeraak het, is vir ons van kardinale belang in terme van die feit dat die skepping word vir ons gegee, en die feit dat ons moet verstaan die 7-dag skepping. As ons nie die 7 dae verstaan en dit letterlike dae was nie, sit ons met 'n probleem, veral as ons by die Sabbat kom by Dinsdag se gedeelte, en dan gaan ons kleitrap. En ek dink dis hoekom baie mense vandag ook verskriklik kleitrap as ons na Sabbat se gedeelte kyk, en dit kom by die gedeelte van dat vandag word die 7de dag Sabbat in die sekulêre en die godsdienstige gemeenskap erg aangeval. As ons na die eerste paragraaf kyk af van Dinsdag, wat vir ons 'n aantoning is dat juis om die feit dat mense nie die 7-dag skepping wil ervaar nie, en baie mense in evolusieleer glo, en dis ook nie eintlik 'n nuwe ding nie. En dan sien ons ook dat hulle verwys hierso dat die eerste dag van die week as die 7de dag beskou word, en ons weet waar dit vandaan kom, dat die 7de dag is nie Sondag nie. En hoe gaan ons dit weet? Ek wil graag vanoggend, as ons kyk ook daar in Dinsdag se gedeelte, dan sê dit ook dat selfs
nou in 2015 was daar omsetbrief in die klimaatsverandering deur die Pope St. Francis, wat sê dat die Sabbat die Joodse Sabbat is. Nou ek wil ook graag vanoggend ook 'n screen sharing doen. Dit is wel 'n videoklip, so verskoon maar die video self, maar ek wil bietjie verder uitbrei oor hierdie en hierdie vraag vanoggend los. Wat 'n dag is wel en hoe die buitemense en mense vandag dit sien is 'n probleem. En ek wil graag net hierdie gedeelte, dis 'n baie vinnige kort klip, is korter as 2 minute, hoe party mense interpreteer wat die Sabbat is. En dan wil ek vra, en ek wil graag julle met vanoggend deelneem, hoe ondervind julle hierdie vraag? Was Sabbat verander na Sondag, is die vraag. Julle moet net kans gee, dan gaan ek die screen net share met julle, en kyk ons net gou vinnig na hierdie gedeelte. Ek aanvaar julle behoort die screen te kan sien op die stadium. Cindy, kan jy my net 'n aanduiding gee as jy dit kan sien, dan behoort die res te sien. Ja, Konrad, ek sien hom. Right, ek gaan hom begin speel, so verskoon maar die beeld, maar luister asseblief na die klank, en julle sal sien hier in die onderkant staan, does the Bible say the Sabbath changed from Saturday to Sunday? En ek wil dit graag speel, want ek wil hê ons moet, veral ons wat verstaan waaroor die Sabbat en die 7-dag skepping gaan, moet verstaan wat ook op pad is, en ek wil nou nie 'n preek daaroor doen vanoggend nie, ons praat juis oor die skepping en die Sabbat, maar ek wil net graag hê ons moet kyk hoe baie mense dit sien, en hulle praat van Sabbat, maar ons hoor in hierdie gedeelte dat hulle praat eintlik van 'n ander Sabbat. Ekskuus, laat ek net weer oorbegin. Ek het nie reg geshare nie, as julle net omgee, so leer ons maar. Jammer julle vir die ongerief. Laat ek net gou net weer share. Ek is jammer dat ons nou vir 'n oomblik net gestop het daar. That's a great question, and I love the implication of the question, namely that the Sabbath did change. Part of the problem we face in our time is a lot of people think the Sabbath is entirely passé. One place I'd begin is with Revelation 1:10, where John says, I was in the Spirit on the Lord's day. For those who think that the Sabbath is completely ended with the coming of Jesus and that all days are alike in the new covenant, they misuse a statement of Paul. The fact that John says there is a Lord's day in the new covenant shows there is a day set apart in a unique way for the Lord. And so that's a place to begin. I think Colossians chapter 2, which talks about the Sabbath being past, shows that the old Sabbath, the Sabbaths literally in Greek, are passed away. And then we look at the apostolic practice of frequently meeting on the first day, and we begin to see this pattern emerging from the New Testament, that whereas Jews rested on the seventh day, Christians rest and worship on the first day. And then I think theologians have helpfully theologized that. They said, when God created the world, he gave all mankind, not just his people, all mankind before the fall, the Sabbath day, to establish a pattern of work and then rest. But with the coming of Christ, that pattern changes because Christ has brought that ultimate rest to us. So we begin with rest and then we work out of that rest. And I think that's a really helpful way of thinking about why God changed this so that the resurrection of Christ is absolutely central in the life and experience of the church. Kon almal daai klip hoor? Cindy, kan jy net 'n ander tyding gee of jy dit daarom gehoor het, dan weet ek die res kon dit sien. Ja, dankie Konrad, en sjoe, nogal skokkende woorde daar. Ek het dit besluit om gou vanoggend met julle te deel terwyl ons nou die tegnologie toets. Maar dit is my interessant toe ek sien dat die persoon interpreteer die Sabbat as die resurrection day, soos die Engels nou sê, en hy het dit gesê daar. En ek wil dit vanoggend vra.
En hy het dit eintlik self gesê, en hy toon dit aan die einde aan, dat ons begin met die rus. Maar my vraag vanoggend, en ek wil graag dit vraag aan u, en miskien is iemand dalk gou daaroor praat, ek wil nie alleen vanoggend praat nie, julle is welkom om net te sê, julle wil gou ietsie sê daaroor, wat julle dink, wat hierdie persoon nou gesê het, is dit waarlik reg? Is die Sabbat verander na Sondag? Kan ons net Korintiërs gebruik, kan ons net op hierdie verse dit staaf, dat dit wel verander is? En waar kom ons aan die? Is daar enige iemand wat dalk wil praat? Julle is welkom om julle mic aan te sit en met ons te deel. Is almal bang of maar stil? Konrad, kan julle ons hoor? Ons kan julle hoor. Okay. Weet jy, veral as 'n jong mens, is dit 'n probleem waarmee ons regtig sit. En ek gaan nou eerlik wees, ek weet nie waar dit is nie, so dis maar goed, ons praat hieroor, maar ek het 'n ruk terug in 'n jeuggroep, het iemand 2 verse uitgewys, ek dink dit was uit Ernst en Matteus, wat gepraat het waar die vrouens gekom het na Jesus se graf toe, en daar was 'n tydstip daar wat hulle verduidelik het, en deur daai tydstip kan jy aflei dat Sabbat nog steeds die 7de dag is. Ek weet nie of ek hulle verkeerd verstaan het nie, maar dit het net in my gedagtes nou gelei dat 'n mens, daar's Ernst en Matteus so 'n gedeelte, so ek weet nie of iemand daarvan weet nie. Ekskuus, ek dink die actual vraag is, as jy nou kyk na daai video wat daai nou net gesê het, want as jy nou kyk na veral die jonger mense vandag, hulle is baie vol vrae. So as jy nou vra, wat is nou die verskil tussen die regte Sabbat en die verkeerde Sabbat? Hoekom kan ons nie op 'n Sondag eintlik die Sabbat hou nie? Weet, en dit is die moeilike vraag om te antwoord. Want hulle sê, ek hou 'n dag, so my 7 dae siklus is fyn, so hoekom moet ek jou 7 dae siklus volg? Ja, dit ook. En as ons kyk na die les, dankie Eugene, en jou vroukie en jou vrou lief het dit so mooi vir ons daar beklemtoon. Dis belangrik, ons moet hierdie goed verstaan, en die jong mense vra, en ek dink is nie die jong mense nie, daar selfs in die wêreld daar buite baie mense wat die vraag vra, en as ons kom by hierdie, dis hoekom ek begin gesê, dit wat Cindy aangeraak het, is van kardinale belang. Die 7-dag week, en die feit dat dit 'n letterlike 24 uur was, is so belangrik, want as ons kyk na die les, en ons kyk na Dinsdag se gedeelte, dan sê dit daar vir ons, die feit dat die Sabbat, hy die Sabbat gemaak het, hy die skepper van die heelal is vir die Sabbat gemaak het, en die Sabbat is nie vir die mens gemaak. Met ander woorde, die Sabbat is vir ons gegee om op te rus. En wat gebeur het in die Nuwe Testament, en ons kry van daai verse wat mense uit verband uitdruk, waar hulle byeengekom het, ons moet mooi verstaan, want van daai gedeeltes, ek noem dit met alle opregtheid, daar's Sabbat, hoofletter Sabbat, die 7-dag week, en dan is daar Sabbate. En ons moet onthou, as hulle op die ander Sabbate bymekaar gekom het, is dit nie noodwendig die Sabbat 7-dag week nie. So, ons moet nie die mekaar raak nie. Ons weet dat die 7-dag Sabbat het nog nooit verander nie. En as ons die dae van die week verstaan, sal ons verstaan dat die Sabbat van kardinale belang is vir ons. En vir die tydstip wat ons in leef. Is daar iemand anderster wat graag iets wil deel, voor ek nog so 'n paar goedjies gaan aanraak oor die Sabbat, voor ons oorskuif na Woensdag se gedeelte toe, wat 'n redelike moeilike gedeelte is Woensdag. Maar ons is in die tyd wat ons kan sien dat die Sabbat word erg aangeval, en ons moet ons vertroue op ons hemelse Vader nou sit in hierdie moeilike tye wat ons is. Is daar iemand wat nog ietsie wil sê, voor ek aangaan met die laaste gedeeltes van Sabbat? Konrad, ek dink almal Johan Olivier hierso. Kan julle my hoor? Johan, kan jy hoor? Dankie dat ek ook gou 'n bietjie saam met julle kan broodbreek vanoggend. Ek dink 'n baie belangrike punt wat ons baie keer wil vergeet nie, wat ons baie keer vergeet is dat as ons kyk na die vroeë Christene en hulle verwar in daai stuk wat hulle genoem het daarso, net 'n eenvoudige bymekaarkoms wat hulle op die Sondag gedoen het teenoor 'n dag van aanbidding.
Maar as ons gaan kyk na die geskiedenis en bewyse, dan kan ons duidelik sien dat Sondag eintlik vir die eerste keer begin hou was as 'n aanbiddingsdag rondom 300 jaar na Christus se tydperk, wat ingebring is in die tydperk van Konstantin, wat het baie prominent gemaak het dat die dagspeling toe eers verander het, en wat vir ons as Christene eintlik al vir verwelkomende bewyse is dat daar nie 'n verandering plaasgevind het na die kruisiging nie, maar dat dit wel mens gemanipuleer was as gevolg van die 300 jaar wat verloop het van die kruisiging af tot en met toe hulle die eerste keer dit gehou het. So ek dink die Here was vir ons baie goedgesind geweest om daai bewyse ook vir ons na vore te bring sodat ons dit kan sien. Absoluut, absoluut. Ek sê vir jou baie dankie Johan vir daai insette, en dit is so waar dat die Sabbat is gegee, en soos ons sien daar in die les, en is gemaak vir die mens, en nie die mens vir die Sabbat as ons kyk na Markus nie. Ek sien David stuur ook hierso vir ons Revelation 14 verse 7, saying a loud voice, fear God and give him glory. For the hour of his judgment has come, and worship him who made the heaven and earth and the sea and the springs of water. So en dit kom weer terug na die 7-dag skepping. As ons na die Sabbat onderhou, en ek wil graag afsluit met hierdie gedeelte om nou af te stap van die Sabbat af, want ons ken dit so mooi, en ek hoop ons gaan staande bly in hierdie tyd wat ons leef, want ons kan sien die verdrukking is op pad en baie erg op pad, en die Sabbat gaan die finale kwessie wees, wat die aanvalspunt gaan wees, behalwe die res van die wet wat ons reeds verkrag is, gaan die Sabbat een van die grootstes wees. Ek wil graag vir julle gedeelte hierso lees vanoggend, en dit kom uit Education, en dit is vir my so mooi, vir ons, veral vir ons as Adventis, die van julle wat ooit gewonder het, hoekom het ons Sabbatmiddag, begin ons op 'n Sabbatmiddag met die les van die nuwe week. Ek gaan vir julle 'n stukkie aanhaal wat uit Education kom, wat vir ons baie mooi sê, en ek dink, amen, en ek prys ons en loof ons Hemelse Vader, dat ons as 'n verbondsvolk van hom by hierdie punt kom om Sabbatmiddag die les te kan studeer, en dat ons 'n les het om dit te studeer. En sy skryf, sy sê, as a means of intellectual training, the opportunities of the Sabbath are invaluable. Let the Sabbath school lesson be learned, not by a hasty glance at the lesson scripture on the Sabbath morning, but by careful study for the next week on Sabbath afternoon, with daily review or illustration during the week. Thus the lesson will become fixed in the memory, a treasure never to be wholly lost. En dit is vir my so mooi gewees, toe ek hierdie gedeelte gelees het, terwyl ek voorbereiding gedoen het soos vir die les, dat die Sabbat is van kardinale belang, en selfs dat ons 'n Sabbatmiddag, en selfs hierdie oomblik wat ons vanoggend het om mekaar die les te kan deel, en hierdie Bybelse verse met mekaar te kan deel, om bevestiging te kry dat die Sabbat het wel nooit verander nie. Ek gaan aanstap na die volgende gedeelte, en dis Woensdag se gedeelte, die skepping en huwelik. Nou, die skepping en die huwelik is vir ons ook net so belangrik soos die Sabbat. Hoekom is dit vir ons belangrik? Ek wil hê julle moet my help vanoggend. Ek wil nie alleen praat hierso nie, want dit is 'n deelname, die gesprek is oop, maar ek wil nou nie vra dat almal gelyktydig hulle mics aansit nie, so ons kan elkeen 'n beurt kry. Maar as ons kyk na, voor ek vir julle kans gee om ook iets by te dra, as ons kyk na Woensdag se gedeelte, dit sê daar so baie nasies in die wêreld het huwelik tussen dieselfde geslagte goedgekeur en vorige wette wat die gesin se struktuur van een man en vrou te bestem omvergewerk. Nou ons sit met 'n probleem. Wat is die probleem? Hoekom kan man en vrou nie in die huwelik tree nie? En ek wil julle my vanoggend help. Daar is verse wat ons vanoggend kan na kyk, maar ek wil julle met saam praat vanoggend, en wie kan vir my sê, wie is bereid om ook vanoggend met ons te deel? Hoekom moet dit nie tussen man en vrou wees nie? Ek het nie beweeg. Ekskuus, Eugene, wat het jy gesê? Hallo, ek dink dit is quite plain en simpel om dit nou so te stel. As jy kyk in die begin, skepping het ontstaan deur God wat iets gemaak het uit sy eie uit. En net vir my sin self, soos hy die Sabbat gemaak het, en soos hy die eerste dag die goed geskep het, het hy ook
'n huwelik tussen man en vrou geskep. Hy het nie gesê die man het nog 'n man nodig nie. Hy het 'n man en dan 'n vrou nodig om saam met hom te stap, soos diere ook. Dit is ook natuurlik om self te dink. Elke dier het ook 'n maatjie gehad. En dit was ook 'n manlike diertjie en 'n vroulike diertjie gewees. Hy het nie voorheen net twee rene en twee tewe gemaak nie. Hy het basies elke ou het sy maatjie gehad. So dit is ook self, sal ek sê, explanatory om te stel dat hy het die huwelik geskape in die begin met die skepping as man en vrou. En is interessant om just to note that, jy weet, as 'n mens daaraan dink, as God sê he made man and woman in his image, saam as man en vrou, tot 'n sekere mate is ons veronderstel om God's image voor te stel. So dit is amper, ek weet dit is nou nie literally so nie, maar as jy daaraan dink, man en vrou saam portrays the image of God, en dit is hoe dit veronderstel is om te wees. Hy het vir 'n rede so gemaak, soos Eugene sê. So dis baie spesiaal. Absoluut. Baie dankie vir julle insette. Ek sien, voor ek vir Anton geleentheid gaan gee, ek sien David het ook genoem daar so in die chat gedeelte vir die voortbestaan van die mensdom is man en vrou gemaak. So as dit nie so was nie en dit kom in die les uit in Woensdag, was daar nie voortplanting nie. So man en man kan nie voortplant nie. Vrou en vrou kan nie voortplant nie. Daarom het hy hulle man en vrou geskape vir die voortbestaan van die wêreld en hy het gesê vermenigvuldig die aarde. Jy sien en vandag word ons geleer veral deur die wêreldse bestaan en die global warming scenario dat ons is te veel vir die wêreld. Maar hy het gesê vermenigvuldig, heers oor die visse van die see en die voëls en al hierdie diere wat hy geskep het. En hy het vir Adam die geleentheid gegee om selfs die diere die name te gee. Anton, ek gaan vir jou geleentheid gee, ek sien jou hand was op. Ja, Konrad het basies die vraag geantwoord, maar ek dink daai opdrag was baie duidelik geweest toe God ons geskape het in Génesis 1:27, man en vrou. Maar buiten dit, God het daai man en vrou geseën, sodat hy sou nie iets geseën het as dit nie reg was nie. Ja. Maar ook soos jy het reg genoem het, daar was 'n opdrag, wees vrugbaar en vermeerder. Maar by daai opdrag was daar nog ietsie wat bygekom het en gesê het, hulle moet heers, hulle moet dit oppas, hulle moet kyk daarna. En dis nou die gedeelte waar die mens nou net hierdie piramide vat en hulle keer hom totaal en al op sy kop en die natuur kom nou eerste en die mens wat God geskaap het na sy beeld, dit vat nou, soos ons in Engels maar sal sê, 'n backseat. So ja, dankie. Dankie Anton, dankie vir daai insette. As ons kyk ook na wat verder uitkom en ek wil graag, ek meen, ons het nou nie tyd om al die verse te hê, maar ek wil tog 'n vers aanhaal wat nou nie in die les uitkom nie. En as ons kyk na Levitikus 18, en die van julle wat dalk pen of 'n ding het of 'n nota kan maak op julle foon of gou op die rekenaar, merk hierdie gedeelte in die Bybel, Levitikus 18. En ek wil dit graag met u deel vanoggend, want dit sluit aan by sy 10 gebooie wat vir ons gegee het, want hy het gesê, en soos ons nou reg gelees het in Genesis, dat die man en die vrou hoort saam. Gemma stuur ook hierso dat ons moet kyk na Genesis 2 vers 24, het hy hulle man en vrou, het hulle geskape. En daarom die feit dat man en man nie saam kan wees. Maar as jy kyk, Levitikus 18 vers 1 lees ek, verder het die Here met Moses gespreek. Nou vra ek vanoggend vir u, my medebroers en susters, wie is die een wat praat, wie is die een wat hier spreek? Dis nie Moses nie, maar dis God self wat sê. En hy sê vir Moses, spreek met die kinders van Israel en sê vir hulle, ek is die Here julle God. En hy herhaal baie dinge, hy gee vir hulle die gebooie en hy gee vir hulle die verordeninge, hy gee dit vandag vir ons weer. En wat gee hy vir ons in die verordeninge? As ons kyk na daai gedeeltes, wat hy sê vers 4 van hoofstuk 18, my verordening moet julle doen en my insetting moet julle hou en om daarin te wandel, ek is die Here julle God. En dan gee hy vir hulle die insetting, net soos in die 10 gebooie, en hy vertel vir hulle, en ek gaan nou nie ingaan daar nie, want ek weet, ek gaan groot pak slaag kry raak van julle wat raak nie gaan saamstem nie, maar gaan lees, daai hele hoofstuk. En dan kyk ons by vers 22 wat sê, met 'n manspersoon mag jy
ook geen gemeenskap hê soos 'n mens met 'n vrou het nie, dit is 'n gruwel. Nou as dit 'n gruwel in die Ou Testament is dit 'n gruwel in die Nuwe Testament, broers en susters, en daarom het hy hulle man en vrou geskape. Iets wat vir my belangrik is, wat ek graag sal wil deel met julle vanoggend, wat vir my bietjie van 'n effense rooi lig is, wat ook in Woensdag uitkom, en ek wil julle met saam praat, ek wil nie alleen praat weer vanoggend soos ek reeds gesê het nie, is die gedeelte wat sê, na die vraag van Woensdag, die van julle wat julle lesse oop het daar by julle, laat ons, daar sê dit, op die 6de dag het God die hoogtepunt van sy skepingshandel bereik, die skepping van die mens, want ons nou reeds oor dit gepraat, maar wat vir my pla is, dit sê in die les, dit is fascinerend, dat die meervoud vir God vir die eerste keer in die Genesis daar gebruik word. Ek wil nie debatteer daaroor vanoggend nie, maar ek dink ons moet teruggaan en ons moet besef dat om God in 'n boksie te plaas en hom te omskryf hoe ons dink hoe hy is, hoe hy lyk, is eintlik menslik onmoontlik. En hoekom ek dit sê is, as ons gaan kyk wie is hy en hoekom Eugene se vrou dit voor vir ons tereg aangetoon, dat ons is na sy beeld, man en vrou is na sy beeld gemaak. Die probleem is ons beeld is geskend, ons verstaan God, maar ons verstaan nie die Godheid soos ons hoort te verstaan nie, want ons is mens en ons leef in 'n sondige natuur. Maar ek wil graag met julle deel hierso, om te sê daar is genoeg bewys dat God 'n enige God is. So ons moet hom aanvaar soos ons hom lees in die skrif, en as ons kyk, daar's genoeg gedeeltes wat vir ons lig wie hy is, en sê wie hy is, en hoe hy geskape het, en al hierdie gedeeltes, en as ons kyk veral na Maleagi 2 vers 10, sê dit vir ons, het ons almal nie een Vader nie, het een God ons nie geskape nie, waarom handel ons dan trouloos met mekaar, deur die verbond van ons vaders te ontheilig? So, ek wil julle los met daai gedeelte, om daaraan na te gaan dink. Ek het verse, die van julle wat penne het, skryf gerus die verse neer, laat ons altyd moet besef wie ons aanbid, en dit is 'n enige God wat ons aanbid. En hier is die verse, die van julle wat, soos ek reeds sê, julle penne het, kan skryf, Deuteronomium 6 vers 4, Markus 12 vers 29, Jesaja 42 vers 8, Johannes 17 vers 3, en 1 Korintiërs 8 vers 4 tot 6, en ek gaan net om af te sluit, oor donderdags gedeelte oor die skepping en die huwelik, is 1 Korintiërs 8 vers 6, net 'n vinnige kort aanhaling, tog is daar vir ons maar een God die Vader uit wie alles is, en ons tot hom, en een Here Jesus Christus deur wie alles is, en ons is deur hom. So die huwelik is deur hom gegee, vir ons as mens om daarna te kyk, en dit nie te veragsaam om ons eie metodes te volg, deur te doen soos ons in Levitikus en al die Bybelgeskrifte in die Ou en die Nuwe Testament sien, want selfs in die van julle wil gaan kyk, die kruisverwysing wat uit Levitikus 18 kom, word vir ons verder opgesind, speel uit Romeine 1 vers 27 en 1 Korintiërs 6 vers 9. Ek het nie tyd om dit te gaan lees, maar selfs in die Nuwe Testament kry ons bevestiging dat 'n man en 'n manspersoon en 'n vrou nie saam hoort nie. Dis nie God se oorspronklike plan nie. En dis die goeie hoop wat ons het, dat ons kan voortbly bestaan as ons sy plan volg. En nie soos Anton tereg gesê het, die hele storie omdraai nie en die besluit neem om te sê, maar ons is te veel vir hierdie aarde nie. Is daar iemand wat dalk nog ietsie wil deel oor Woensdag voor ons oorskuif na donderdag toe? Ons is nou al redelik lank besig, ons het daarom nog tyd, sien ek daarso. Renier Darlene, Jesus pointed his hearers back to the marriage institution as ordained at creation because because of the hardness of your hearts, he said, Moses suffered you to put away your wives, but from the beginning it was not so. He referred them to the blessed days of Eden when God pronounced all things very good. Then marriage and the Sabbath had their origin, twin institutions for the glory of God in the benefit of humanity. Then as the Creator joined the hands of the holy pair in wedlock, saying, A man shall leave his father and his mother and shall cleave unto his wife. Baie dankie Renier Darlene vir daai gedeelte.
En dit gee vir ons so mooi bevestiging. Het kom uit Advent Home, bladsy 340 gedeelte, die 4de gedeelte van daai bladsye vir ons. En dis die bevestiging dat, daar kry ons weer die bevestiging dat die man sal sy ouerhuis verlaat, dieselfde andersom, die vrou sal haar ouerhuis verlaat en sy sal haar man aankleef en hulle sal een vlees word, net soos God een is. Baie belangrik vir ons. Ons kyk oor na donderdag se gedeelte, die skepping, die sondeval en die kruis. En as ons kyk na die gedeeltes daar uit Genesis 1 vers 31, Genesis 2, 15, 17 en Genesis 3 vers 1 tot 7. Ek wil hê die van julle wat julle Bybels het, kom ons blaai saam na Genesis 3 vers 1 tot 7. So as julle 'n kans het, die van julle weet, blaai jou saam na Genesis 3 vers 1 tot 7. En daarso sien ons dat dit sê, maar die slang was listiger as al die diere van die veld wat die Here God gemaak het, en hy sê vir die vrou, is dit ook so dat God gesê het, julle mag nie eet van die bome van die tuin nie? Nou wat doen die vyand hierso? Ek wil hê julle moet my help. Wat is Satan besig om hier te doen? Onthou die opdrag was gegee aan hulle, as ons kyk na hoofstuk 2 en hoofstuk 1, en wat was die opdrag gewees? Ek wil hê iemand met my help. Wat was die opdrag gewees aan die paartjie in die tuin van Eden? Enige iemand wat bereid is om te praat? Almal stil vanoggend. Kan ek Johan? net ietsie bysit vir nadenking? Ja. As ons gaan kyk, wat was die konflik tussen Satan gewees? Satan wou wees soos God. En hy het na die engele toe gegaan, en hy het aan die engele gesê, ons kan wees nes God. En hy wil dieselfde saad plant by die mens, van die mens kan wees soos God. Dis hoekom ons vandag op die aarde lewe vir onsself, ons eie idees, ons eie denkwyse, ons eie ideale, en hoekom daar 'n verskil is tussen die wêreld en hemelse lewenswyse. En die vraag wat hy vir Eva hierso vra is dit so om die saadjiebaar te plant om haar te laat dink, luister jy, maar ek kan ook meer wees as wat ek tans is, om die hiërargie te breek. Dit was net vir my interessant geweest dat hy begin het met haar, met dieselfde konflik wat hy veroorsaak het in die hemel, het hy net so aarde toe gebring om by haar ook te laat posvat. Dit was net, ek het net gedink, dit is interessant om dit net buite sit. Ja, baie dankie Johan vir daai insette, en baie belangrik, as ons kyk, die leen wat hy gee, is hy probeer, presies wat Johan tereg uitwys daar aan ons vanoggend, hy probeer God se autoriteit ondermyn deur te sê, maar dis nie wat God sê nie, met ander woorde, hy verdraai God se woorde, want as ons kyk na die woorde wat God aan hulle gee is, en die Here God is Genesis 2 vers 16, die van julle wat julle Bybels het, sê, en die Here God het aan die mens bevel gegee en gesê, van al die bome van die tuin mag jy vry eet. So was dit spesifieke bome? Nee, hy het gesê al die bome, maar dan moet ons verder lees, ons kan nie daar stop nie, dit sê, maar, so daar was 'n maar gewees vir ons, om te sê, van die boom van die kennis van goed en kwaad, daarvan mag jy nie eet nie. Nou wat kom doen Satan? Jy kan ons sien, en hy sê, en hy vra natuurlik vir die vrou, en hy sê, en sy het natuurlik bevestig ook, voor ek miskien kom by wat Satan vir haar gesê het, want hy het natuurlik vir haar belieg en gesê, maar van die vrugte van die boom het sy toe hom nog geantwoord, van die boom wat in die middel van die tuin is, het God gesê, julle mag daarvan nie eet nie, en dit nie aanroer nie, anders sal julle sterwe. En interessant, en die opdrag was, julle mag nie daarvan eet nie, en sy sê selfs, dat die boodskap kom deur en selfs nie aanroer nie. En as jy kyk wat het gebeur, sy het gesondig, want dis die begeerlikhede van die vlees. Ons sien dit in die skrif, dat hy sê vir ons, die begeerlikhede van die vlees, dis waar sonde begin. Die sonde begin nie noodwendig net deur die aanraking van die vrug nie. Dit het reeds begin toe sy afgedwaal het van die man en self begin kyk het na hierdie wonderlike boom en hoe mooi hy gelyk het. Maar dieselfde fout het Adam ook gemaak, is nie net sy alleen nie, want hy het ook gekyk en die vrug begeer. En as jy kyk, daar sê vers 6 vir ons van Genesis 3, toe sien die vrou dat die boom goed was om van te eet en dat hy 'n lus was vir die oë.
ja, 'n boom wat 'n mens kan begeer om verstand te verkry en sy neem om sy vrugte en eet en gee ook aan haar man wat by haar en hy het geëet. En daar sondig hulle en daar kan ons hele skepping sien wat half van 'n hele panarie val wat tot so te sê amper tot 'n einde kom, maar ons weet ons aanbid 'n wonderlike Skepper want hy het nie verniet geskep nie, hy het reeds 'n plan gehad by die begin van sy skepping en voor sy skepping en dit was die kruis. Die mooi boodskap vir ons is dat hy die nuwe verbond sou wees. Die ou verbond is deur Adam oorgegee toe hy van die vrug eet. Die nuwe verbond is toe ons Skepper se seun aan die kruis van Golgotha vir ons gesterf het. Is daar iemand wat graag uit Donderdag nog 'n gedagte met ons wil deel? Ek sien is amper al 11:00. Ons kan seker 'n bietjie langer praat. Ons het nou nie erediens nie, behalwe vir die wat graag nog boodskapies wil kyk. David, jy wil iets sê? Ek wil graag sê dat Adam, toe hy die vrug geëet het, van die boom geëet het, het hy vir Eva bo God geplaas. In plaas daarvan dat hy vir Eva gesê het, kyk, dit is sonde, eet hy van dit, en hy plaas vir God, en mens kan eintlik sê, dat hy die eerste gebod, thou shalt not have any other gods before me, hy het daardie gebod gebreek. Hy plaas vir Eva vir God. Hy moes sy vertroue in God geplaas het. God kon vir hom nog 'n Eva gegee. So ver. Absoluut, baie dankie David vir daai insiggewende waarheid wat jy daar aan ons uitlig. Ons kan nie eers ons eie man of vrou bo God stel nie. Want sodra ons dit doen, dan plaas ons iets in die plek van God. Onthou, wat is die opdrag in die 10 gebooie? Die eerste 4 verwys vir ons na hom, en ons weet, dit word mooi in sy seël omskep, as ons kyk na die 4de een, wat uitwys hy is die Skepper God, wie sê wie hy is, en dat ons die Sabbat moet ook vier en heilig soos hy dit geheilig het, want hy het daai rus vir ons gegee. En die eerste gedeeltes dui ook vir ons aan, dat ons geen gesneede beeld en selfs voor sy aangesig moet hê nie, en geen ander God bo hom plaas nie. So ons kan nie selfs eers ons man en vrou bo hom plaas nie, ons moet volg wat hy vir ons sê en sy opdrag volg, wat hy vir ons gee. Miskien net 'n laaste gedagte, net oor donderdagse gedeelte. As die dood nie verwant is aan sonde nie, dan is die loon van die sonde nie die dood nie. Romeine 6 vers 23. En sou Christus geen rede gehad het om vir ons sondes te sterf nie. Nou, baie belangrik, dink ek, wat ook uitkom in donderdag se les, die van julle wat deur dit gegaan het en vir my uitgestaan het, daar moes reeds 'n plan, 'n verlossingsplan in plek gewees het, en die wet van God moes voor sonde wees, want die wet is tog sy karakter wat ons almal glo en verstaan, want as sy wet en sy karakter nie af was nie, dan het dit ook nie sin gemaak toe sonde gekom het nie, want dan sou daar mos nie sonde wees nie. So vir ons is dit belangrik om te besef dat ons het nodig om sy karakter aan te neem, en sy wet weerspieël sy karakter, maar ons kan dit nie in ons eie krag en mag beweer werkstellig nie. Dit is baie moeilike konsep om aan te leer, en dit is om jou eie wil aan hom oor te laat en vir hom te vra om vir ons die krag en genade te gee om sy wil te volg. Is daar miskien 'n laaste gedagte, en dan gaan ons oorskuif na Vrydag. Cindy, ek weet nie of jy dalk iets het wat jy Vrydag dalk wil uitlig, wat ons daar kan praat, die behalwe is daar miskien nog van iemand dalk vra is, dan kan ons met Vrydag afsluit met die les. Kunrad, I've found the interaction very encouraging, and it's nice to hear what people are once again discovering in the Bible. On Friday, there's references to the book. Sorry Cindy, ek sien net jou taal daar. Jy raak 'n vraag oor donderdag. Sorry Cindy, ek onderbreek jou nou. Is reg? Ek wag. Jutelda, jy kan maar praat. Jutelda? Ek sien jou hand is op, of wil jy iets gesê het? Of jy hand dalk net per ongeluk op?
Okay, Cindy, ek dink ek kan maar aangaan. Ek weet nie of jy Tilda my kan hoor nie. Okay. The What? close is regte laat. Ekskuus, kan julle Jammer, ek weet nie wat 'n knoppie om te druk nie. Toe maar as jy Tilda ons almal leer. Kan julle my hoor? Ons hoor jou hard en duidelik. Okay, môre almal. Ek het net gewonder hoekom het hulle oë eers oop gegaan toe Adam ook daarvan eet? Right, Dis goeie al. vraag. Goeie vraag, Tilda. Ek gaan antwoord en as iemand kan aansluit by my, is hulle meer as welkom. Wat het oopgegaan? Onthou, wat het hulle gesien toe hulle oë oopgaan? Dis die ander vraag. So ek draai amper jou vraag so effens van om, Tilda, deur te vra wat het hulle raak gesien? Onthou, toe hulle oë oopgaan, sien hulle albei hulle is naak. So hulle het besef hier's ons fout, want wat het gebeur? Hulle het die keuse gemaak om hulle oor te gee aan hulle eie begeerlikheid toe hulle van die vrug vat en eet. En hulle het hulle naaktheid raak gesien. So daar's waar hulle oop gegaan het, dat hulle beskerming wat hulle gehad het, wat God se beskerming is, van hulle ontneem is. So ja, jy tel dit is hartseer om te kyk dat dit gebeur het, maar ons almal sit met daai selfde probleem wat Adam en Eva aan die begin gesit het, en dit is ons eie wil en ons eie ek. En dit is 'n rede wat ons laat val, en ons het die kennis van goed en kwaad, so dit is, ek sê dit in aanhalingstekens, Satan het hulle mislei deur te sê, julle sal tussen goed en kwaad ken. Maar eintlik het hulle reeds voor dit eintlik goed en kwaad onderskei, want God het vir hulle gesê wat is reg, om te eet van alles, van al die bome, behalwe van die een. Maar die feit dat sy heerlikheid van hulle ontneem is, daar's 'n gedeelte in die gees van profesie wat ons duidelik aantoon, dat toe hulle dit vat en neem, toe het God se heerlikheid van wat hy vir hulle gegee het, met ander woorde ek wil dit amper verskoon my, ek gaan dit sê, sy Shekinah glory wat om hulle was, wat hulle klere en hulle geregtigheid was van hulle weggeneem, en dis toe hulle oop gaan en besef, maar dit wat vir ons was, is van ons weggeneem. Is daar iemand anders wat dalk 'n gedagte daaroor wil deel? Is dit beantwoord dit jou vraag, Tilda? Ekskuus, Eugene, ek gee nou kans gee. Tilda, beantwoord jy jou vraag? Hallo? Ja, ons hoor jou. Ek het net nie heeltemal, ek wil net kyk toe ek van geëet het sy nog nie gesien nie, maar toe sy die vrug vir Adam gee. Dis toe Adam eet van die appel of van die vrug, toe gaan hulle oop. Dit is net vir my interessant dat toe die man daarvan eet, toe het hulle eers oop gegaan. Is daar 'n simboliek daaraan? Ekskuus, ek dink ek om 'n vraag te antwoord op daai, ek wou nou juist dit nou gou gesê het. Ek dink op daai terme, Eva was so gefokus op Adam gewees op daai oomblik, want sy het klaar die vrug geëet, maar nie na haarself gekyk nie. Because she was focused on the man. So wat gebeur het was, die oomblik toe Adam eet en die heerlikheid van die Here ook van hom af weggegaan het, kon sy dadelik, en toe sien hy raak dat sy kaal is, en sy het ewesklik raak gesien dat hulle kaal is, en toe kom hulle agter haarself, en ek dink dit is toe hulle na hulle self kyk, en dat hulle agterkom, my hel, hier is fout. So ek dink dis omdat sy so gefokus was op Adam op daai oomblik, en Adam was nie gefokus op haar gewees nie, maar meer om die vrug te eet op daai oomblik, sodat hy ook, en ek dink dit kan meer dalk net in 'n tegniese term bietjie beter wees om te sê dat dit is eintlik wat gebeur het op daai oomblik. Amen. Ek stem saam, Eugene, en ek dink dit is so absoluut waar. Hulle fokus op daai stadium, glo ek persoonlik, was op die vrug en die vrug alleen, was op die begeerlikheid van die vrug. En dis miskien waar, soos Eugene het uitlig, eers na hulle toe na die vrug van geëet het, en hulle begin fokus op mekaar, toe begin hulle oop gaan en sien maar wat het hulle aangevang. So ek hoop dit antwoord na jou vraag, Tilda. Konrad. Ja, baie dankie. Johan? Ekskuus, ek het nie 'n idee hoe my hand op te steek hierso nie. Daar's op die skerm is daar, ons almal leer maar,
Jy sal sien daar waar jy jou cursor, as jy nou op 'n rekenaar is daar 'n plek wat sê raise your hand, dit lyk soos 'n handjie. So wat jy doen is jy klik op hom en dan behoort jou hand op te gaan. Die van julle wat nou kan sien, daar het ek myne nou aangesit en sodra ek weer op hom klik, dan gaan hy af. Party van julle hang af hoe julle ingelog het, ons het ondervind, hang af hoe jy inlog, gaan nie daai moontlikheid hê om dit te doen nie, en dis hoekom ons maar vra dat as julle inlog en julle kan nie die handjie op en af sit nie, soos Jutilda se hand wat die hele tyd op is. Al wat julle dan doen is gaan dan nie die chat gedeelte toe en dan tik julle net in julle te vraag en Cindy of die presenters wat my help sal dan sê daar is 'n vraag. Okay, ek sal maar liewer, want ek sien ek het nie 'n handjie nie, so ek sal volgende keer maar net in chat dan sit ek vra verskoning dan. In Patriarge en Profete hoofstuk 3 wat praat oor why was sin permitted. As jy die hele hoofstuk lees, dan kom daar baie interessante gedagtes wat vir ons baie ryklik die antwoord bevraag wat nou gevra was. Maar iets wat ook baie duidelik uitsit en ek soek dit nou en ongelukkig terwille van tyd kom ek nie by uit nie, maar dit maak dit ook baie duidelik dat Adam het geweet dit is verkeerd en hy was bang om Eva te verloor. Ja. En dis ook hoekom hy die vrug opgeneem het, wat vir my wys dat al die tekens was duidelik sigbaar daar gewees dat hulle het gesondig, maar Adam wou nie vir Eva verloor nie. So weer eens, soos wat David ook net uitgelig, of iemand het uitgelig net, sy liefde was groter vir Eva gewees as wat dit was vir God om gehoorsaam te wees, want die boom was juis gegee as 'n toets van gehoorsaamheid wat in die tuin geplaas. So as jy wil vir jou hoofstuk van Patriarge en Profete lekker gaan deurlees, dit brei lekker uit en gee baie lekker inligting rondom dit. Absoluut. Dankie Johan. Alright, enige laaste gedagte, dan gaan ons oorskuif na Vrydag se gedeelte en net afsluit met Vrydag, Cindy. Ekskuus Jutilda. Dis ek aan. Ja, jy's aan, ja. Alright, toe maar daar kom jy reg, Jutilda, ons gaan almal leer. Cindy? Okay. Yes, I definitely want to concur with what Johan said. I've also now been looking patriarchs and prophets in the lesson refers to the chapter on creation and then the literal week, and it certainly helps in understanding things more, because as you read the spirit of prophecy, it just so brings up so many more things that let us understand the word of God. So if I can encourage you in closing, read your Bible, have the spirit of prophecy there, and the combination will really just let one understand things so much better. And as we've looked at the creation, we must remember there is a recreation as well, and that is what we should be striving for. So that's my thoughts. Thank you. Baie dankie Cindy, baie mooi vir daai laaste gedagtes vir ons, dat ons moet onthou daar is 'n herskepping. En ek glo persoonlik is ons na die gees van profesie, soos Cindy tereg aan ons uitwys, Johan ook paar goedjies aangehaal het, sê vir ons duidelik, en ek glo as ons daai gedeeltes lees sal ons sien, en ek glo persoonlik ons gaan die dag daar staan, wanneer hy sê, laat daar lig wees. Maar ons weet ook, die lig wat daar gaan wees, gaan nie meer die son wees soos ons hom nou ken nie, dit gaan sy lig wees, en ek dink hy gaan al daai dae vir ons herskep, in 'n 24 uur glo ek persoonlik, sodat ons kan sien hoe het hy die eerste skepping gemaak en daai kan leer. En ek wil vir almal regtig baie dankie sê vir oggend wat ingelok het, deelgeneem het. Ek weet ons het bietjie hiccups hier en daar, almal kan nie hulle handjies opsteek soos Johan uitwys daar nie. Ek kry nou die boodskap van Anton ook, hy kan homselfs nie in die chat nou inkom nie. Ons gaan kyk waar hoe hakplekkies is. Ons is nie experts op die goed nie, ons leer maar almal soos ons aangaan. En ons moedig julle elkeen aan om die res van ons kerkfamilie en vriende te nooi om deel te hê aan die. En ons sal selfs kyk na ander platforms ook, dalk op stadiums. Ons wil kyk wat die beste vir ons sal wees om vorentoe te beweeg. En die veiligste natuurlik sal wees vir ons as gemeente om te gebruik. En ons wil almal graag deel hê, want dis so lekker om julle te sien. Bix, het was lekker om jou nou in die agtergrond saam met Cindy te sien. En ek wil julle graag aanmoedig om ook aan te leer hoe dit werk, om selfs wanneer julle gaan praat en die mic aansit, om julle video ook aan te sit. Dan kan ons almal julle sien terwyl julle praat.
Ek weet julle mag dalk nou bang wees, ek haat dit ook, ek is nie ou vir recording en voor 'n kamera te wees nie, maar dit sal lekker wees om julle gesigte ook ten minste te sien, want baie van ons het mekaar maande laas gesien, en hierdie platform glo ek is verskriklik belangrik vir ons om te gebruik. Ek gaan afsluit met gebed, en ek weet nie, is daar miskien 'n laaste gedagte voor ek afsluit met gebed? Eugene, ek sien jou kamera is aan. Ek bedoel as jy praat met die kamera aan, maar jy is welkom om ietsie te sê, sou jy graag wou. Ek dink, ekskuus, hallo julle, ons is nog okay, vir die wat wonder. Nee, net die laaste gedagte wat ek wou gesê het is, ons moet net onthou, die duiwel weet presies waar om ons almal te slaan. He creates doubt in most of our circumstances. Dit waarin jy glo, sal hy, wat is doubt in Engels? Twyfel. Twyfel, Afrikaans, hy sal twyfel in jou sit om jou te laat wonder of God regtig die waarheid is. Dis presies wat hy met Adam en met Eva gedoen het. Hy twyfel geskep. En ek dink dit is hoekom dit so belangrik vir ons is om te weet dat ons reg en standvastig moet staan in wat ons glo. En daarom is dit belangrik om goed soos die te doen waar ons mekaar ontmoet vir Sabbatskool. So julle, kom ons hou aan. Dankie Petro, waardeer dit, dankie Eugene, dankie vir julle insette, regtig. Ons waardeer dit opreg en dankie vir elkeen wat ingeskakel het, en daarmee gaan ek afsluit, en ek vra dat julle saam julle oë sal sluit waar julle ook al is, want ek glo soos ons oë sluit, al is ons verspreid uit mekaar uit, waar ons in die verlede altyd op 'n Sabbat by God se heiligdom by mekaar was, is ons nou wel ver verspreid, maar ons is elkeen in ons persoonlike heiligdom by ons huise, en kom ons sluit met die oë om af te sluit met gebed. Ons Hemelse Vader, ons dank en loof en prys U dat ons vanoggend hierdie geleentheid gehad het om die tegnologie te kan gebruik. Ons almal leer, dis nie so maklik vir ons almal hoe die tegnologie werk nie. Baie kon dalk nie vanoggend inlok nie, en ons vra dat U sal intree en ons die geleentheid en hierdie middel sal bly bewerk terwyl ons in hierdie moeilike omstandighede is om nog steeds U woord te kan studeer saam as 'n kerkfamilie. En dat ons sal daaruit kan leer, en soos Eugene tereg gesê het, dat ons sal besef wie is U en wie ons aanbid, en nie sal twyfel, en die twyfel wat die vyand by ons bring verwyder sal word deur U genade en U krag alleen, en dat ons nie leringe sal aanleer en wat ons dalk miskien reeds aangeleer het, as dit nodig is dat ons gedeeltes van ons moet aangewerk word en afgebreek word. Wees U die pottebakker en ons die klei in die hande, en dit gaan seer wees, dit gaan nie maklik wees nie, maar ons weet deur U krag en genade sal ons aan die ander kant uitkom, en sal ons 'n instrument kan wees in U hand, en mag ons 'n instrument wees in hierdie hand in die tyd wat ons leef, en ons vra dat die platform wat ons wil gebruik sal wees tot alle seën, nie vir die verkeerde redes nie, maar vir die regte redes, en dat as die vyand nog steeds wil inmeng vir al ons mensies wat graag wil inkom, dat dit gestop sal word, en dat ons volgende soos die Sabbat sal volg, en ons hierdie platform sal gebruik, dat U sal intree en dit tot eer van U naam sal wees. Ons dank en loof en prys U groot en wonderlike naam. Amen. Dankie julle almal. Alle seëning en alle sterkte en alle voorspoed, en dankie dat ons hierdie heerlike Sabbatskool vir die eerste keer in seker, wat is dit, 2 maande amper nou kon hê. Totsiens almal. Dankie vir almal wat gehelp het, dankie Andre, dankie Anton, dankie Cindy, en dan ook die res wat gehelp om dit moontlik te maak. Ek waardeer dit werklik opreg. Dankie hoor. Totsiens. Dankie. As daar niks dinge
ek sien jy is nog daar. Ek sien David en Pauline is ook nog op. Ek sukkel nou om nou die recording te stop. Ek weet nie, ek moet seker die meeting nou stop van my kant af om nou eintlik seker die recording te stop. Kom kyk net gou hierso. As ons tegniese mense dalk net kan chat. Behalwe as julle gou eers die preek wil luister, hy is nou op Eden. OK, ek sien net David is op, die ander het nou almal nou af. Ja. Baie dankie Koenraad en almal. Pauline, terwyl jy nog op die lyn is, as jy dalk jou ondervinding wil deel, ons sal van die ander ook hoor, en dan gaan ons tegniese mense net 'n bietjie later weer, kan ons bietjie gesels. Behalwe as jy nie nou besef jy is nog op nie. Lyk jy of sy hoor nie, Cindy? Okay. Nee, goed. David, from your side?